Weet jy, daar sal altyd mense wees wat iets oor jou te sê het, wat jou sleg maak. Hulle praat oor jou, hulle maak jou naam sleg, hulle verdraai jou woorde. Hulle sal self sê dat jy vals is en dat ander mense nie na jou moet luister nie. En mense doen dit. Maar wat sê die woord van God vir ons? Eksodus 14 vers 14 sê, die Here sal self vir julle veg. Julle hoef net kalm te bly en op hom te vertrou. As mense die dinge doen, jy hoef nie jouself te verdedig nie, jy hoef nie jouself te verduidelik nie, want God sê self vir ons in sy woord, die Here self sal vir ons beklei. God gaan vir jou beklei. Jy hoef net stil te wees. God sien alles, hy hoor alles, hy verstaan alles en hy weet presies wat in jou hart aangaan. Selfs al verstaan niemand anders dit nie. Romeine 8 vers 31 sê, en as God vir jou is, wie kan teen jou wees? Kom ons kyk na Jesus se lewe. Wat het alles in Jesus se lewe gebeur? Hy is gespot, hy is vals beskuldig, hy is verwerp. Nie omdat hy verkeerd was nie, maar omdat hy die waarheid gebring het wat mense nie wou hoor nie. En hoor wat sê 1 Petrus 2 vers 23 vir ons. Toe hulle hom beledig, hom bedoelende Jesus, het hy nie terug beledig nie. Toe hy gelei het, het hy hulle nie gedreig nie, maar hom oorgegee aan hom wat regverdig oordeel. So moenie moed verloor en sleg voel as mense van jou praat of oor jou praat nie. Moenie jou vuur laat doof deur hulle opinies nie, want dis net opinies. Hou aan doen wat God jou geroep het om te doen. En weet dat Jesaja 54 vers 17 sê, geen wapen wat teen jou gesmee word, sal voorspoedig wees nie. So, ek wil jou bemoedig, laat mense praat, laat hulle sê wat hulle wil, laat hulle jou naam sleg maak, laat hulle leuns versprei, laat hulle doen wat hulle wil. Hoekom? Want God sê, God self sal jou regverdig. Hy sal die waarheid op die regte tyd laat uitkom. Romeine 12 vers 19 herinner ons, moenie self wraak neem nie, maar laat dit aan God oor, want aan hom behoort die wraak. So julle, bly stil, bly getrou, bly in liefde, want die Here self sal vir jou veg. Geseënde dag. Shalom.